'n nie-Jood soos ek. Eksodus 23 vers 12 sê: 6 dae lank moet jy jou werk doen, maar op die 7de dag moet jy ophou werk, sodat jou beeste en jou donkies kan rus en jou slavinne se seuns en die vreemdelinge kan asem skep. Ons hou nie die Joodse Sabbat nie, om verskeie redes, maar ons hou by die Sabbatsbeginsel. Dit bekragtig ons, dit anker ons week aan die Here. Oorweeg die volgende: kies 'n dag in die week. Sedert die vroeë kerk is Sondag daarvoor ingerig, die dag van die Here, omdat Christus op die eerste dag opgestaan het. Benader dit Nuwe Testamenties, nie Ou Testamenties nie. Jy is vry ten opsigte van enige iets wat opbouend is na liggaam en siel. Breek met jou gewone werk, want jy moet rus. Doen ander dinge, geestelike dinge soos kerk toe gaan of Bybelstudie doen, sosiale dinge soos kuier of tyd met jou kinders deurbring, of ek dinge soos rus, slaap, lees of jou belangstellings beoefen. Maak jou Sabbatdag 'n vreugde en 'n viering. Rus maar, Jesus het opgestaan en Jesus werk. Kom ons bid saam. Here van die Sabbat, dankie dat U die Sabbat vir die mens gemaak het, ook vir 'n nie-Jood soos ek. Help my om 'n rustige, sinvolle en vervullende dag met U en my geliefdes deur te bring. Amen. Die Here seën jou.